Kom kuier saam by die Weskusbewoners en ontdek hulle onvergeetlike stories. Stories van verandering. Dit is nou my oupa daai, verstaan? Want hy is bekend as die vader van rooibos tee. Met jou hoed in jou hand, stap jy deur die land. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander, kry Braaitrak, lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.